Goeiedag, graad 12, ek merk met jou werkkaart 1 van oppervlakte, wat ek uit die ou vraestelle uit opgestel het. En, ja, laat ons begin. Goed, vraagie nummer 1 was oor emmers en een stapelbord, wat eindelijk een pallet is, en sy prentje lyk so. Goed, hierdie vraagie is uit November 2018, sy vraestel 2 uitgehaal. En hier soos na die boe aansig van hierdie emmers op een solide reghoekige stapelbord. En hulle vra vir ons by A, bereken die ongebruikte oppervlakte in centimeter kwadraat van die reghoekige vloer of van die solide stapelbord. Dan sê hulle, jy kan die formule gebruik, die oppervlakte van die sirkel, sy formule gee hulle dan vir jou en hulle gee vir jou wat hulle wil hee, die waarde van pi is wat jy moet gebruik. Goed, nou hier is die inligting wat bygekom het in die vraag. Dit is pi r kwadraat, pi radius kwadraat, soos al die oppervlakte formules wat ons gewoond is. En soos ek in my verduidelik video gesê het, as hulle vir jou waarde van pi gee, gebruik die waarde. Want dit is net vir die merker nog meer gerieflik, as jy seker gemaakt het, jy gebruik die regte waarde van pi, dan stem dit oor een met die memorandum wat hulle het. Goed, nou as ons wil uitwerk, wat is die ongebruikte oppervlakte? Met ander woorde, hierdie deelkies, nou ons het nie sikke hoopie formules van sikke type vorms se formules nie. Goed? So, nou, wat ons sal doen is, ons sal die oppervlakte van hierdie palet gebruik, of uitwerk, en dan sal ons die oppervlakte van die sirkel gaan uitwerk. En die oppervlaktes gaan maal met die hoeveelheid sirkels wat daar is, dan trek ons nou al die sirkel oppervlaktekies wat ons saamgetel het, af van hierdie oppervlakte van die reghoek, en dan gaan ons weet wat sy deelkies het oorgebly. Nou, vir 'n paar jaar al, baie keer aan vrae soos, bereken die gearseerde gedeelte of die ingekleerde gedeelte, nou hierdie sommetjie is soortgelyk. Hulle het hom net vir jou in 'n scenario gegee. So kom ons begin. Goed, ek gaan begin deur die oppervlakte van die palet uit te werk en hulle was goed vir ons. Hulle het hierso vir ons die sentimeter en sentimeter, al die eenhede daar van die palet in sentimeter reeds gegee, so ek hoef nou nie meer daar te pas op nie. Goed, en dit is lengte maal breedte, omrede dit een reghoek is. En ek vervang dan nou net die waarde soos wat hulle vir my daar gegee het in. En dit gee dan vir my 12.000 centimeter kwadraat is my oppervlakte. So dit is my deelkie 1 van die som. Dan gaan ons die oppervlakte van die sirkel gaan uitwerk. Oppervlakte van 1 emmer. Goed. Goed, nou hulle gee van my die deursnee. Hierdie deelkie hierso, en dit is nou een klein vangplekkie, maar hy is van een stel om nie meer vir julle uitdagend te wees nie. Hulle gee vir jou die deursnee. Nou, die deursnee is nie die radius nie. Jy moet hierdie waarde gaan deel deur 2 om die radius te kry. Goed, nou jy kan of dit eers, ek sal om na centimeter te maak voor ek om invervang, maar ek gaan dan nou hier so sê, 312 millimeter gaan ek dan nou deel deur 2, en dit gee dan nou vir my 156 millimeter. Goed, nou ek wil nie in millimeter werk nie, want hier so gaan ek in centimeter moet een oppervlakte gee. Goed, so ek gaan dan nou om van millimeter na centimeter te gaan. Daar is 10 millimeter in centimeter. Goed, so met ander woorde, om van millimeter na centimeter toe te gaan, dan gaan ek gaan deel met 10. En dit gaan dan vir my waarde in centimeter gee, wat 15,6 centimeter is, wat ek dan nou in die formule in gaan vervang. Goed, die waarde van pi wat ons nou gaan gebruik is een wat ek hier so rooi gemaakt het. En ek gaan hom dan nou so in vervang, precies met die hoeveelheid decimale plekke. Omrede dit is wat die vraag vir my gesê het, dan gaan ek nou nie onnodig my eie waarde net 3,14 of die pi teken op my calculator gebruik nie.
ek gebruik wat hulle vir my gee. Nie dat die ander verkeerd gaan wees nie, maar dit gaan dalk veroorsaak dat my antwoord met 'n sentimeter of 'n paar desimaal uit is. En daai gaan ek nou nog maal met die hoeveelheid sirkels wat daar is. So ek gaan dan nou nog ons 'n klompie desimale kan uitwees. Goed. Dit gee dan vir my 'n oppervlakte van 764,64, dit was 637, so dit word 64 sentimeter kwadraat. Maar dit is vir 1 emmer. So nou moet ek gaan tel hoeveel emmers is hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 emmers in totaal. So ek gaan dan nou my oppervlakte van 11 emmers uitwerk. Emmers. Ag, begon dan nou spel ek so kokkie. Emmers. Goed, so ek vat hierdie getal van die vorige som se antwoord en ek gaan maal dit met 11. Goed, want ons 11 emmers en dan gee dit vir my 'n oppervlakte van 8411,04 sentimeter kwadraat. Goed, maar hulle wil nie weet wat is die emmer se oppervlakte nie. Hulle wil ook nie weet wat is die oppervlakte van die palet nie. Hulle wil weet wat is die oppervlakte van die ongebruikte gedeelte. So ek moet dan nou dus gaan en ek moet die twee van mekaar gaan aftrek. En ek vat dus dan my 12000 en gaan trek af 8411,04. Goed, nou normaalweg sê ons eintlik om nie af te rond binne in 'n som nie. En as jy nou wil veilig speel het, dan kon jy nou liewerste al die desimale wat op jou kalkulator verskyn het gebruik het. Die puntetoedeling van hierdie vraag was soos volg. Hulle het vir jou 'n punt gegee dat jy die korrekte radius uitgewerk het en 'n punt gegee dat jy die oppervlakte reg uitgewerk het. 'n Punt dat jy gemaal het met 11 en dan 'n punt dat jy hierso die korrekte twee waardes, al twee waardes daar korrek het en dan ook 'n punt by 12000 en dan 'n punt dat jy dit afgetrek het en dan hierdie antwoord gekry het. Maar dit is 'n CA antwoord. Met ander woorde, as jy dalk gestel jy het nou afgerond hierso en dit het nou 'n paar desimaal verskil gemaak en hulle besluit hulle is streng, hulle merk dalk teen dit. En jy dalk daai foutjie daar gemaak, maar jy het daai reg. Dan merk hulle hierso vir jou 'n CA punt wat beteken dat as een van hierdie twee antwoorde darm reg is, een van hierdie twee waardes reg is, dan merk hulle vir jou jou antwoord volgens jou antwoorde wat jy hierin vervang het. Goed, maar dit was dan nou 1A. Goed, by 1B wil hulle die volgende waarde weet. Hulle wil weet wat is hierdie waarde van C. Nou, as jy kyk, die totale lengte van hierdie reghoek is 120 cm. Goed, en hulle gee ons die radius van 'n sirkel. Ag, die deursnee van die sirkel. Met ander woorde, die deursnee so gaan dieselfde wees as wat dit so was. So elkeen van hierdie is 312 mm so. En hy raak daai kant en hy raak daai kant. So dit is drie sirkels se deursnee en C moet gelykstaande wees aan die totale lengte van 120 cm. Goed. So eerstens gaan ek net hierdie deursnee van millimeter na sentimeter toe vat en uitwerk wat is drie sirkels se deursnee saamgetel. Goed, ek vat die 312 mm deel dit deur 10 en dit gee vir my 31,2 cm. Goed, so dis die deursnee van een sirkel. Maar ek soek die deursnee van 3 sirkels. Ek gaan dus dan daai enetjie vat en dit gaan maal met 3. Goed, so dit gee dan vir my 93,6 cm. Met ander woorde, hierdie deeltjie hierso
Daai sirkel daar, daai sirkel daar en daai sirkel daar is gedek. Dit los my net met hierdie pink deeltjie hierso wat ek dan nou gaan moet uitwerk deur die 120 te vat. En ek gaan vat die 120 van 'n lengte en ek gaan trek af die deursnee van die 3 sirkels. Dit geef my 26,4 cm. Goed, by nummer 2 vra hulle vir ons. Hulle sê die organiseerde van 'n wetenskap uitstalling moet reghoekige uitstalborde maak. Die buitemate van elke bord is 48 duim by 36 duim. Goed, en hulle sê vir ons die oppervlakte van die voorkant van die bord moet met een laag nie reflekterende wit verf gespuit word. Goed, let op dat die bring hulle nou vir ons bietjie ons imperiale stelsel in en hulle sê vir ons daarom dat 1 duim is 25 mm of is 2.5 cm mos, né? Nee? Goed, en hulle sê ook vir ons 1 ml van die verf bedek 'n buiteoppervlakte van 50 kubieke sentimeter. Goed. Dis nou vra hulle, bepaal deur al jou berekeninge te toon of 5 liter verf genoeg sal wees om 25 uitstalborde te spuit verf. Goed, nou sê hulle die volgende formule kan gebruik word, lengte maal breedte is die oppervlakte. Goed. Goed, heel eerste gaan ek net my omskakeling doen van duim na millimeter sodat ek kan sien hoeveel dit sal wees. Ek maal dan dis nou met hierdie 25 by albei kante. Goed, so die eerste enetjie is 1200 millimeter. Ek gaan hom sommer vat na sentimeter toe dat ons hom net bietjie nader aan van die eenhede wat hulle oor praat kry. So ek gaan dan nou deel met 10. Dan kry ek dis 120 cm. Die ander ene gee vir my 900 mm. Weer deel met 10 om cm toe te gaan. Jy hoef seker nie hierso cm toe te gaan nie, maar vir my lyk dit of dit my sal help. Dan hoef ek dalk nie hierdie hoeveelheid te gaan deel of maal nie. Goed, ek gaan werk dan nou die oppervlakte uit. Oppervlakte van die bord is dan lengte maal breedte en ons het dan 120 maal met 90. Dit geef my 10.800 kubieke sentimeter en nou kan ek gaan kyk hoeveel van hierdie 50 cm gaan in my totale oppervlakte in? Want vir elke een van die 50 cm wat wel ingaan in my oppervlakte, gebruik ek 1 ml verf om daai oppervlakte te bedek. So ek gaan dan nou vat my antwoord van dit en ek gaan deel dit deur 50 om te weet hoeveel keer gaan dit dan daarin. Dit gee vir my 216. Dit wil sê ek gaan 216 ml gebruik per bord. Goed. Nou wil hulle weet, gaan 5 liter genoeg wees om 25 spuitborde te verf. So ek vat dan nou my getal vir een bord en ek gaan maal dit met 25 borde. Goed, en dit gee vir my 5400 milliliter. Nou, al wat dan nou oorbly is, ek moet omskakel van milliliter na liter toe. En onthou, daar is 1000 milliliter in 'n liter, en vir daardie rede, dan gaan ek dit nou deel met 1000. Goed, en as ek dit doen, 5400 gedeel met 1000, en dit gee dan vir my 5,4 liter verf. En nou vra hulle vir my, sal dit genoeg wees? Nou moet ek nie vergeet om my gevolgtrekking te sê, dat nee,
5 liter gaan nie genoeg wees nie, omdat hulle 5,4 liter sal nodig hê. Goed, en het lyk dan nou iets soos dit. Goed, nou hierdie is regtig nie die enigste manier wat jy het kon uitwerk nie. Eintlik is hierdie som bietjie 'n merk nagmerrie. Omrede jy kan kies om nie na sentimeter toe te gaan nie en dan later dit terlei sentimeter toe. Jy kan gaan uitwerk hoeveel oppervlakte gaan 5 liter dek en dan gaan die oppervlaktes met mekaar gaan vergelyk. En jy kon hierdie oppervlakte van 1 bord dan gaan maal het met 25 en kyk dan die oppervlaktes vergelyk het. So daar is nie net een manier wat jy dit kon doen nie. As jy 'n alternatiewe manier gedoen het wat jy nie seker is of is dit reg nie, as jy welkom om vir my dalk dit af te neem en te stuur, dan sal ek vir jou alternatiewe metode kyk, maar as jy op dieselfde prinsip neergekom het dat dit gaan nie genoeg wees nie en jou bewerkings maak logies sin. Jy moet net seker maak jy wys alles vir hulle. Onthou hoe makliker jy dit vir hulle stel, hoe beter is dit vir hulle as hulle merk. Aan die einde van die jaar. So dit is regtig jy moet die merker bietjie in gedagte hou en vir hulle so mooi. Hulle is nie in jou kop nie. Hulle was nie deel van jou berekeninge nie. So hoe mooier jy kan dit nog mooier stel as wat ek gestel het. Jy kon hierso uitgewerk het dan nou hierso gesê het, okay, hoeveel milliliter per bord hierso vooraf. En dan kon jy gesê het milliliter vir 25 borde. Dan kon jy het regtig mooi vir hulle gemaak het. En hier kan jy gesê het milliliter na liter. So dat mens net mooi vir hulle dit uiteensit. Maar in elk geval, die is die metode wat my brein toe nou wou volg. En gevoel het, dit is al die makkelijkste om uit te werk. En ja, goed, en dit is dan aan die einde van ons werkkaart. As daar enige vraagies is, asseblief vra my op MS Teams of vra ons op die WhatsApp groepies. Goed.